As jy nie mark vir 'n pasgemaakte sleepbaantjie wat aan jou behoeftes voldoen, dan is Badger glasvezel sleepbaans net vir jou. Badger sleepbaans is aerodynamies ontwerp, stylvol, prakties, lig, sterk en bekostigbaar en kom uit met 'n 2-jaar fabriekwaarborg. Die ontwerp van Badger sleepbaans is gemik op stabiliteit en hanteerbaarheid en hulle bied amper geen windweerstand nie. Dit verseker 'n veilige rit en het nie 'n groot invloed op jou voertuig se brandstofverbruik nie. Daar is 2 Badger sleepwaans beskikbaar, die Badger Junior, wat 'n 460 kg laaikapasiteit het en selfs deur motorfietsen gesleep kan word. Dan is daar ook die Badger Sport met 'n 610 kg laaikapasiteit. Hulle kan ook vir jou 'n sleepwa in presies dieselfde kleur as jou voertuig vervaardig.